Mosambiekse Park Nasionaal de Limpopo, oftewel die Limpopo Nasionale Park, grens aan die noordelike helfte van die Kruger-Wildtuin. Dit is 'n massiewe park, 1,1 miljoen hektaar groot. Daar is minder wild hier as in die Kruger en hulle is moeilik om te sien van die pad af. Die park word nog ontwikkel. Daar staan twee kampe, Albufeira en Agia Pesquera, altoe by oor van die Masingeerdam en een lodge, Mashampan. Verder is daar net boskampe en vir die grootste deel van die park het jy 4x4 nodig. Transfrontier Parks Destinations bied verskeie staptogte aan vanaf hulle lodge by Mashampan. Jy kan op dagstappe gaan of op die 4-dag Palarangala en Lebombo routes. Dis te voet wanneer jy vir al die kleiner dingetjies begin waardeer, alhoewel ons ook kameelperde, blauwwillebeeste, rooibokke en nyalas gesien het. Die gids Janko Scott het hierdie bobbejaanspinnekop uit sy gaatjie gelok deur hom te terg met 'n grasprietjie. Vir diegene wat hou van makrofotografie is so 'n staptog 'n goeie fotogeleentheid, veral met wakker gidse wat als raak sien. 1-2 red dots on the bottom left hand side. Hierdie gevlekte oorelkykens was 'n bonus. Die nes was sommer op die grond. So what's that like the back foot of a crocodile there? Yeah. Ons het ook deel van die Olifantsrivier ravyn by die inloop van die Masingeerdam verken. Hierdie ravyn is vrot van die krokodille en soos Peterson George hier wys, is daar oudjies wat groot spore trap. Die Limpopo Nasionale Park het nog ver om te gaan, maar met al die beoogde, dog stelselmatige infrastruktuurontwikkeling in die komende paar jaar, is dit 'n park om op jou radar te hou. Vir nou is dit 'n wilde juweel van 'n park, vir diegene wat hou van die wildernis en nie van verkeersknope rondom verveelde leeu's nie.